Right, vraag 2 sê los op vir X. Nou, hierdie ene was belaglik sleg geantwoord. Mense, as ek vir jou sê, dit is 0. Dan is een van hierdie goed waarmee ek maal gelyk aan 0. Die enigste manier om 0 te kry as die antwoord van 'n maalsom is as een van die goed waarmee ek maal, daar's die eerste element waarmee ek maal, daar's die tweede element, daar's die derde element. As een van hierdie elemente 0 is, gaan ek 'n antwoord van 0 kry. So al wat jy doen is jy sê die eerste hakkie is 0 of die tweede hakkie is 0 of die derde hakkie is 0. Right, as jy kyk op die memo, as die eerste hakkie 0 is, dan is x, jy kan ons nou hom gelyk stel aan 2 min x gelyk aan 0, so dan is 2 gelyk aan x, of hierdie ene, 2x min 3 gelyk aan 0, dan is x gelyk aan, ek vat vir 3 oor, en ek deel hom met 2, daar is jou eerste x-waarde, daar is jou tweede x-waarde, en jou derde een, 3x plus 1 gelyk aan 0, so x is dan gelyk aan negatief 1 gedeeld deur 3, en 3 punte vir jou 3 oplossings vir x, so eenvoudig soos dit. Right, volgende een, sê vir my, los op vir x, ek moet hierdie twee goed met mekaar maal, en ek kry nie 'n antwoord van 0 nie, ek kry 'n antwoord van 1. Nou, wanneer dit gebeur en jy sien dat jy uitmaal en jy sal kry 2x kwadraat, dan is dit 'n kwadratiese funksie. Dis 'n kwadratiese vergelyking. En dan sê my stappe, alles aan die een kant gelyk aan 0. So jou eerste stap gaan wees, jy gaan uitmaal min 6x en jy gaan jou 1 oorbring, min 1 gelyk aan 0. En dan het jy jou kwadratiese 3 term. Right? Niks is veronderstel om moeilik te wees aan jou kwadratiese 3 term nie. Daar's ons hy 2x kwadraat min 6x min 1 gelyk aan 0. Jy stel in jou formule in. Jy vereenvoudig jou formule en jy tik in jou sakrekenaar in 3,16 of minus 0,16. Dis die twee oplossings vir x. Right, volgende een is 'n vergelyking gewees met 'n wortel. Wat jy hier moes gesien het, is dat jy links en regs sou moes gaan kwadreer om ontslae te raak van die wortel. So die wortel en die kwadraat kanselleer mekaar uit. En dan het jy aan die regterkant twee hakkies om met mekaar te maal. Right, so die wortel en die kwadraat het mekaar uitgekanselleer. Ek bly oor met 2 min x. Right, is gelyk aan x plus 4 se kwadraat. Jy moet almal weet dat ek kwadreer die eerste term. X maal 4 maal 2 gee vir my positief 8x en dan 4 se kwadraat is positief 16. Right. En dan het ek weer 'n kwadratiese vergelyking. Die oomblik as x kwadraat my grootste mag is, sê ek vir myself alles aan die een kant gelyk aan 0. So ek sit my 0 daai kant is gelyk aan x kwadraat 8x plus x is 9x. 16 min 2 is 14. En dan het ek 'n 3 term wat ek kan faktoriseer. So ek kan hom dadelik sommer in die kortpad faktoriseer. Die faktore van x kwadraat is x maal x. Die faktore van 14 wat by 9 gaan uitkom is 7 maal 2 en 'n plus voor die grootste faktor en die plus sê die tekens is dieselfde. En dan toets jy. Positief 7 plus 2 gee vir my plus 9. So my oplossings vir x is negatief 7 en negatief 2. Maar dis ongelyk aan negatief 7, want jy moet jou antwoord gaan toets. En jy moet gaan instel, as jy 'n minus 7 het, wat gaan jy hierso hê onder die wortel? Kyk gou. As ek sê wortel 2 min 7,
dan krijg ik een antwoord van 3. Nou, als ik min 7 daai kant instel, min 7 plus 4, krijg ik een antwoord van negatief 3. Met andere woorden, die linkerkant en die rechterkant geen nie vir my dieselfde waarde nie. As ek vir min 2 toets, daarom is hy ongelijk aan min 7. As ek vir min 2 toets, dan sit wortel 2 min min 2, ek kry een antwoord van 2. En as ek om daardie kant toets, min 2 plus 4, dan kry ek een antwoord van 2. So die linkerkant en die rechterkant geef my dieselfde waarde. Right. Een kwadratische ongelijkheid. Julle het nie julle parabole geteken nie. Right, so hierso is die ongelijkheid vir my gegee. Ek gaan hom net gou hierso vir jou skryf. So ons skryf alles aan die een kant gelijk aan 0. X kwadraat plus 4x plus 3. En die teken bly groter as 0. Dan sit ek die stap in waar ek factoriseer. En die faktore gaan vir my help om die x-afsnitte te kry van my parabool. X mal x is x kwadraat. Die faktore van 3 is 3 mal 1. Een plus voor die grootste faktor, een plus sê die tekens is dieselfde. So, my x-afsnitte, as hierdie ding gelijk was aan 0, dan sou, as dit 'n vergelyking was, sou x mos gewees het minus 3, of x sal gewees het minus 1. So, en dit sê vir my, wat is my afsnitte van my parabool, by minus 3 en by minus 1. Hulle vra vir my, wanneer is die parabool, wanneer is die y-waardes van die parabool groter of gelijk aan 0? So my parabool moet jy eerst sien, sy arms is in 'n positieve richting. Wanneer is die y-waardes van die parabool groter of gelijk aan 0? Daar en daar. Want die y-waardes is positief, bo die lyn. Hier is die y-waardes van die grafiek ooral negatief, want ek is aan die onderkant van die y-as. Right, so waar kan ek vir x oplos? Wanneer x groter is as minus 1, verenig met, dis mos wat, kom skryf hom oor, wanneer x groter is as minus 1, verenig met, wanneer x kleiner is as minus 3. En dit moet alles dan wees vir jou volpunte. Right, so kyk, hulle het alles aan die een kant geskryf, hulle het gefaktoriseer, daar is die skets geteken wat ek nou vir jou geteken het, wanneer x kleiner is as minus 3, of wanneer x groter is as minus 1, is my twee oplossings vir x. Right, laaste enetjie het julle ook 'n klomp nonsens aangevang. Ek gaan hom vir jou doen hierso. Die som was gewees 5 to die mag x maal 3 maal 5 to die mag x plus 5 to die mag x is gelijk aan 125. Dis regtig nie 'n moeilike som nie. Jy sal sien, net kyk hier soos 'n plus en nie 'n maal nie. Jy sal sien jy het verskillende terme. En ons sien ons het 'n gemene faktor van 5 tot die mag x. So ek kan die linkerkant faktoriseer. En dan bly ek oor waarmee maal ek om my eerste term te kry. 1 plus 3 plus 1 gee vir my 125. Die antwoord van dit in die hakkie is 5. So hier staan 5 tot die mag x maal 5 is gelijk aan 125. Hierdie is 'n eksponensiële vergelyking. So ek wil my mag alleen hê aan een kant van die vergelyking. Ek soek my mag alleen. So die 5 waarmee ek gemaal het, gaan ek mee gaan deel. 5 tot die mag x is dan gelijk aan 25. Want 25 maal 5 gee vir my 125. En 25 kan anders geskryf word as 5 tot die mag 2. En dan sê my eksponensiële vergelyking, wanneer my grondtalle dieselfde is, is my eksponente gelyk aan mekaar. Right, so kom ek wys net vir jou, waar kry jy jou punte? Jy kry jou punte vir faktoriseer, 'n gemene faktor uithaal,
dan krijg jy jou punte vir 5 tot die mag 2 en as jy jou exponente gelijk stel aan mekaar en hy was dan 3 punte. Right, en dan is ons by 2.2, die gelijktydige vergelykings. Right, die twee vergelykings wat vir jou gegee is, is hierdie tweekies. 2 tot die mag x, maal 4 tot die mag y is gelijk aan 1, en 4 tot die mag y tot die mag x is gelijk aan 'n 16de. Reg, so ek het eerste gegaan en beide van hierdie vergelykings gaan vereenvoudig. Ek gaan 'n bietjie inzoom. So die eerste vergelyking het ek hier gevat, daar is vergelyking 1, en ek het gesien, ok, 4 kan geskryf word met 'n grondtal van 2, as 2 tot die mag 2. En dan, wat ek dan kan doen is, ek kan sê, ok, in 'n maalsom waar my grondtalle dieselfde is, kan ek my eksponente optel. 1 kan geskryf word as 2 tot die mag 0. En dan, omdat my grondtalle links en regs dieselfde is, kan ek sê my eksponente weerskante van die lyn is dieselfde. So x plus 2y is 0 en daar kry ek dan nou my eerste vergelyking vandaan as ek hom vereenvoudig het. En dan kan ek vir x die onderwerp maak en ek kan sê x is gelyk aan minus 2y. So ek kan hom gebruik as ek nou substitusie gaan doen. Kom ons kyk na die tweede vergelyking. 16 en 4 is familie van die grondtal 2. 16 is 2 tot die mag 4, so dit is eindelijk 1 op 2 tot die mag 4, en ek kan omskryf as 2 tot die mag minus 4. En dan hierso, 4 kan vervang word met 2 tot die mag 2, en as ek vir 4 vervang met 2 tot die mag 2i tot die mag x, moet ek mos daardie eksponente met mekaar maal, en daarom kry ek 2 tot die mag 2xi. Reg, grondtalle links en regs is dieselfde, my eksponente kan ek gelijk stel aan mekaar, so ek kan sê xi is gelijk aan minus 2 as ek gaan deel. So daar het ek nou my twee vergelykings. Hierso het ek xi is gelijk aan minus 2, daar is die eerste vergelyking, en die tweede, daar was eintlik die tweede vergelyking, en hier was die eerste vergelyking, x is gelijk aan minus 2i. So kyk wat doen ek hierso. Ek stel hierdie vergelyking, die eerste een, in die tweede een in. Wat is x? X se waarde is negatief 2i, so ek vul x, ek vervang vir x met negatief 2i. Dit is my substitusie. Right, minus 2i, maal i gee dan vir my minus 2, dit kom van daardie vergelyking af. Ek maal, en ek kan kry minus 2i kwadraat, ek gaan deel minus 2 met negatief 2, ek kry positief 1, en dan moet jy onthou, as jy die vierkantswortel wil bepaal om vir i op te los, die antwoord van i is plus of minus 1. Daar is, dit is 'n kwadratiese vergelyking. Met ander woorde, ek gaan twee oplossings kry vir i. I is nie net 1 nie, maar y kan ook wees negatief 1. So ek moet beide van daardie oplossings van y gaan instel, byvoorbeeld daarso. As y 1 is, dan sit x maal 1 gee vir my negatief 2. So as y 1 is, gee x vir my negatief 2. En as y negatief 1 is, dan stel ek mos in x maal negatief 1 is negatief 2, so ek gaan deel met die negatieve 1, en dan is x gelijk aan 2. Right, so waar jy jou punte hier gekry het, is om beide vergelykings te verander en te vereenvoudig, substitusie, al twee oplossings vir y, al twee oplossings vir x, 6 punte. Right, die laaste enetjie van vraag 2, wil ek so met jou doen, so my hier so op die bladsy. Bepaal die wortels van die onderstaande vergelyk, bewys dat die wortels van die onderstaande vergelyking rationaal sal wees vir alle rationale waardes van k. Right, ons moet bewys
dat die wortels rationaal sal wees. So die eerste ding wat ek moet doen is, ek moet die vergelijking wat daar staan recht skryf, kx kwadraat plus 2k min 1x, en ek bring die twee terme oor, plus k plus 1 is gelijk aan 0. Right, so identificeer jou a, jou b en jou c, jou a is k, jou b is die hakkie, en jou c is die totale constante term. Right, nou gaan ons vir delta bereken. Delta is b kwadraat min 4 maal a maal c. So ek gaan b kwadraat uitwerk. Min 4 maal a maal c. Right, so ons kry so 4k kwadraat min 4k plus 1. En dan as ons hier inmaal die minus 4k met al 2, kry ons minus 4k kwadraat en ons kry een minus 4k. Right, so ek sien hierdie terme deel in mekaar in. En dan sien ek ook, excuse, daar is moet wees een minus 1, as ek jou minus 1 oorbring, en ek maal hier met een minus 1, en hy raak dan een plus. So hierdie val ook weg, en my antwoord vir delta is 1. Met ander woorde, maak nie saak wat die waardes van k gaan wees nie, delta is 1. So kyk hoe skryf ek dit. Delta is 1, delta is een volkome vierkant. So hoe jy dit ook kon skryf is, delta is groter as 0 vir x, ach vir k, skies ons wat ek moest met k, vir k een element van reële getalle. Met ander woorde, delta is groter as 0 vir enige waardes van k. Right. En dit wil sê, die wortels is altyd rationaal. Right, en dit is vraag 2.